Hallo julle, baie welkom by Siklus 1 se eerste leefgewoonte. Hallo julle. Ek wil sommer net eers begin Connie, waarmee is ons besig hierdie jaar? Hierdie jaar gaan dit vir ons is ons roeping dink. Ja, as ek dit wil formuleer as 'n roeping is leef nou saam. En dit beteken nog steeds dat ons disippels is. Julle sal onthou ons elke Sondag het ons gesê ek is 'n disipel, ons is disippels. En dis die pad wat ons hierdie jaar ernstig nog wil verder vat na die vorige klompe jare. Dis waarmee ons besig is en ons wil leer hoe om te groei en saam die pad te stap. En deel daarvan is dat ons elke week hierdie leefgewoontes het om ons te help om as disippels te groei. Nie net persoonlik te groei, maar saam te groei. En die leefgewoontes, die plek waar dit lekker kan gebeur, is juis in leefgroepe. En ons, dis waarmee ons die ritmes kan inoefen en saam praat en saam stoei daaroor. En die leefgroepe is belangrik om goeie inligting daar te hê. So verder ek wil vir jou vra, as ek wil inskakel by 'n leefgroep, en ek was nie nou Sondag daar gewees nie, wat maak ek? Ok, as 'n mens wil inskakel by 'n leefgroep, gaan ek sommer net vir julle hier op die skerm wys. Dan is dit baie eenvoudig, jy maak jou foon oop of jy maak jou rekenaar oop en jy tik in Blanco gemeente, dat jy by Blanco gemeente se webwerf kan uitkom, soos wat dit hierso is. Dit is hoe dit lyk. Mense kan 'n paar goed hierso sien, paar skakels kry na ander sosiale media toe. Maar die groot ding wat ons moet onthou is, as dit gaan oor leefgroepe en jy wil inskryf vir 'n leefgroep, dan het ons 'n ding wat vir ons hierbo wys leefgroepe en dan as mense op daai skakel klik, dan maak hy die blad oop waar jy spesifiek kan inskryf om deel van 'n georganiseerde of deel van 'n spontane leefgroep te wees. Dit is vir volwassenes en dit is vir tieners en dit is vir kinders en hierdie as jy op hierdie inskrywingsskakel klik dan maak hy vir jou 'n online vorm oop wat jy dan kan invul en kan aanstuur dan kry ons dit en dan kom ons in kontak met jou en hierdie vorm is ook beskikbaar in die kerkgebou in die voorportaal wat jy daar ook kan invul en vir die kantoor gee dat ons dan jou inligting so ook kan kry om jou dan deel van 'n leefgroep te kan maak. Ok, en ons het ook gesê, ons gaan leefgroep materiaal uitstuur. So, dis een ding is om in te skryf, die ander ding is om materiaal te kry wat ons kan mee op pad stap vir daai spesifieke week. Of jy nou spontane groep is, of 'n georganiseerde leefgroep. Maar waar kry ek daai leefgroep materiaal? Ok, die materiaal kan 'n mens kry. So, ons is hierdie jaar besig weer met 7 siklusse. So, as jy daarop klik, dan gaan dit vir jou oopmaak die verskillende siklusse waarmee ons gaan besig wees. En as mense dan 'n bietjie afgaan ondertoe, dan sien mense hierso die eerste siklus van 2022 is oor die Bybelboek Handelinge en by materiaal gaan 'n mens die skakel klik, dan maak jy vir jou onmiddellik die leefgroep materiaal of die skakel oop dat jy by leefgroep materiaal kan uitkom en as jy dit oopmaak dan gaan jy sien dit is leefgroep materiaal siklus 1 week 1 en dan het jy die materiaal in jou hand op jou selfoon of op jou rekenaar of op die televisie. En dan kan julle saam as leefgroepe hierdie materiaal gebruik om goeie, reg intentionele gesprekke met mekaar te hê wat julle bietjie verder gestel as verhandelinge 1 en 2 hierdie week en 'n paar vrae om die gesprek te lei en dan sommer net 'n manier om saam te bid en saam te gesels. En dit sal weekliks beskikbaar wees wat julle dan as 'n leefgroep hier met materiaal kan gebruik om saam te gesels. OK, so net gou die leefgroep materiaal is nie noodwendig elke week se leefgewoonte en hierdie week se leefgewoonte is dat ons in die ritme wil inkom om in te skakel by 'n leefgroep. Vir watter leefgroep dit ook al is, of dit by die kinders, tieners, young adults, midgroep is of by die seniors of by die 60 plussers. Ons wil net hê die gemeente moet in hierdie ritme of momentum kom om in te skakel en deel te wees van hun tipe leefgroep. En hierdie week is dit ons regtig ons oproep aan julle om as disippels van die Here, wie jy ook al hoe oud jy ook al is, om deel te wees daarvan en die gewoonte aan te leer van saam leef nou in hierdie gemeente.